Ons die Here so prys. Halleluja. Ek wil vir ons maar een paar groet in die naam van die Here. Ons Here is gegroet. Halleluja. Koning. Prys die Here. Ons visie is gegroet. Ek groet julle in die mooi naam van die Here. Apostel Libbe het u vanoggend vir Bishop gesê sy het koelankies. Het hy so gesê? Prys die Here. Sê vir jou vrou sy lyk mooi elke dag. Amen. Van die gaan het nodig kry op die pad. Ons prediker van die dag, ek groet u. Kan ons die man van die Here lieflik. Halleluja. Prys die Here. Ek weet nie, apostel, maar ek wil net hierdie ding vir die kerk leer. Ek sit vanoggend pa terwyl ek kerk toe kom en die Here sê teach my oor die offer en ons doen die offer heeltemal verkeerd. Ek vra Here, help my gou reg. En die Here sê, sien jy, die kerk bid altyd na hulle die offer opgeneem het. Daarom is daar nie krag op die offer nie. Maar ons moet die offer, voordat jy die offer opneem, moet jy eers bid, sodat die Here die harte kan oopmaak, sodat hulle kan gee. So. Jesus. Ons gee klaar die offer. Daar's klaar gegee. Wat bid jy? Wat moet jy gee? Wat moet jy vra? Want daar's klaar gegee. Daar's niks krag hier van die offer. Is klaar gegee. Hy het ingekom in 'n 20 rand, maar nou bid ek voordat jy offer. Maar nou draai die gebed die hart, laat die 20 rand nou besluit om te bly, dat hy die 200 rand kan gee. Ons moet eers bid, sodat die Here die hart kan oopmaak, sodat die offer kan uitkom. Hoor die kerk. Jesus. Daarom lyk die offer van die kerk altyd swak. Ja, dokter. En dan lyk klein, en daarom beklei ons, van ons het eers die offer opgeneem, en agterna bid ons. So. Here, ek prys U. Maar ons moet eers die Here vra om die hart So. oop te maak, sodat ons kan gee. Here, ek prys U. So ek wil die kerk heilig vandag leer om eers te bid. Lig jou offer eers op. Ja, dokter Sarif. En saam met die offer van jy het hom nie verliet gekry. Jesus. Maar deur die Here se genade is hy met my. Die tema van die maand is die Here maak 'n weg. Jesus. Oh, Jesus. Nou ek gaan nou nie raas en skree nie, Moran het nou klaar geraas en geskree. Sien jy, ek gaan maar nou slow motion. Kyk, hy het jong bloed in hom en hy is nog vars ook nog. Verstaan jy? Hy nou die dag getrou, ek is nog al ouder. So ek praat nou stadig, ek is hier op pad hier na pa se kant. Halleluja. Ek wil die kerk bemoedig vanoggend. Samson sit met 'n probleem en ek is klaar met hy ene. Weet jy wat doen Samson? Hy verloor sy oë. Die oë is die spieël van die hart. Sonder die oë kan jy niks doen nie. Maar hoor my, met jou oë kan jy net sien as al wat jy kan doen. Maar sy kragte. So. Prys. Daarom sê hulle, moenie my kragte toets nie. Want daar is, wanneer 'n mens swak is, het jy krag nodig om dinge te doen. Maar die Here maak vandag 'n weg. Daai swakheid wat ons het, om die Here te dien, hy gaan jou kragte teruggee. Daai swakheid wat ek het, om 'n deurbraak van die Here af te kry, gaan die Here teruggee. Daai swakheid wat ek het, mense kan nou oor my loop. Ek moet aanvaar dat ek swak is. Hy sê, wanneer as 'n mens sterk, wanneer jy die swakke gehelp het, jou swakheid lê nie in waar jy 'n fout gemaak het nie, maar hoe sterker jy kan wees. Jesus. Halleluja. Mens het krag nodig Jesus. om te lewe. Want as jy nie krag het nie, as hy dood, daarom sien hulle en hulle sê, hy was so goed, maar hy het sy krag. So. Dokter Sarif. Daar verloor. Die krag. Jy kan jou yskas vol vleis hê, apostel Libbe. Maar jou gedagte gaan wees afslaan raak vrou. Jy het krag nodig om dinge aan die lewe te hou. Jesus. Ek het 'n woord vir iemand vanoggend. Ek gee nie om hoe oor jou geloop het nie, maar die Here gee jou krag terug. Die oortjies het nie het krag nodig om dinge te doen. Daarom sien jy, jou koskas lyk nie so wat hy lyk nie, maar sy is vol vuur en salwing. Daai swakheid kan God krag stop. Jou koskas kan nie swak lyk en jy is sterk nie. Ek kom met 'n woord. Die Here sal jou opdeel en die vermenigvuldig. Jesus. Jesus. Die krag maak so. Samson verloor sy oë, maar hy worry nie oor sy gesiente nie. Hy weet as hy die pilare sê die Bybel kan betas, en toe hy die pilare vat, sê die Bybel, ruk hy hulle uit, laat hulle hom moet draad en vasmaak. Hulle het die krag van die Here geonderskat. Hulle wat jou kom in ag het, hulle sal besef dat die krag van die Here in jou lewe is. Iemand hoor nie wat ek sê nie. Ons het die krag van die Here nodig om dinge te laat gebeur. Ons het die krag. Jesus. Here, ek prys U. Oh. Here, ek prys U. Here. Die krag nodig om iemand te sê, ontmoet hom met die Jesus. Die krag, daarom is daar soveel krag. Oh. Wanneer jy die Here dien. Daarom sê hy, hoor gou mooi, jy is nie sterk wanneer jy niks gedoen het nie. Jou sterkte word geopenbaar wanneer jy 'n swakke gehelp het. Dan kom jou sterkte na vore. God wil vandag ons hoef nie baie te hê nie, maar as hy krag het. Ek het jare terug pa by jou werk. Ek wil klaar toe. Kom maar ook hier aan. Hy is op werk. Toe hy so aankom werk, was hy uit die krag. Wanneer jy by 'n geveg kom, wanneer twee mense veg, jy moes gewen het, maar jou krag het jou verlaat. Weet jy hoe geweldig is krag? Vra vir die vrou wat haar bloed voor jou gelei het. Ek sê aan sy klere raak toe sê, krag. Krag. Jesus. Haar krag. Haar krag. Jesus. Ek wil klaar maak, mense kan wat sê, maar as jy krag op jou lewe het, dan kan jy baie dinge doen. Mag die Here vandag vir u seën. Nooit vergeet Jesus. om kragtig te wees. Hy sê word sterk. Krag. Word sterk en kragtig. Onbeweeglik. Jesus. Staan vas. Mag die Here vandag die kerk seën. Moenie die gedeelte van die offer vergeet nie. As jy met my die Here